Right, en op hierdie episode gaan ons van hierdie af na dit toe. 'n Lekker creamy prawns saam met Danuitjie. Kom ons doen hom. As hy guys, ons is hier so lekker saam met Danuitjie wat julle almal ken as die kwaai stiefma, is dit? En die ouer daar langs die veld. Nie die stief nie, die real. Die real ma. Enigste. En dis maar constantly jou content is daai speel en ek dink mense like dit want dit is relatable. Almal het maar 'n vertrogge stiefmammaatjie ergens. Maar ons is in Somerset Wes en ons gaan lekker saam met jou prawns maak. Wat jy grill, ek moet net vir jou wys hoe lekker lyk hierdie prawns. Natuurlik gesponsor Pescanova guys. En jy sê heeltyd jy eet so lekker by Ocean Basket prawns en dit lyk nie so nie. Nee. Maar daai is wat aan Ocean Basket supply word. So ek gaan jou wys vandag hoe maak ons dit. Okay. Gaan jy saam met my? Ek love dit maar om te kyk. Okay. Maar ek sal definitief deelneem so af en toe. Gaan jy dan vir ons net die garlickie, jy sal 'n spicy bygooi en daai maklike jobs, want ek sien jy wil nie regtig aan die prawn raak nie. Jy is baie bang. En ek my Nie jou. styl. Nee. Nee. Dankie. Okay, so kom ons begin. So dit is 'n heel eenvoudige simpel dis wat jy self obviously by die huis kan maak. Maklik. Moet jy Okay. nie teen nie gaan nie, want ek het gehoor jy sê, "Uh-uh." Jy eet dit eerder by die Ek gaan hierdie definitief vir my ma wys. Ja. En dan kan sy dit vir jou maak. Ja. Alright, so essentially wat ons gaan doen, omdat jy nie eie eet nie, jy like nie die gegrits grits sê Ja, nie. Jy like nie dit niks. nie. Gaan ek jou vra, so ek gaan een doen, gaan jy dan vir my ander een Ek moet nou doen? net seker net soos my wys hoe Okay. Doen So ons dit. essentially is dit maklik, jy druk hom plat, right? Daar's hy amper nou klaar half, sien jy. Jy wil hom nie hier, hierso kan jy hom nou lekker, kom ons sê lyntjies sny, dun chop, maar as jy hom wil mins, dan gaan jy hom half amper smeer en dan kan jy hom net. Wys ons jou beste version van 'n garlic sny. Weet jy, Druk ek wil hom. net nie my vinger verloor nie. Shame jy die vingertjies is so maar. Druk hom, sussie. Dis sy. Al die gewig op, dis sy. Dis great. Okay, so garlic is in die pan en hierdie is redelik vinnig. Ons gaan nou regtig eintlik niks verder hierso doen nie. So ek gaan net hierdie uit die pad uitrol. Okay. Ons gaan nou prawns doen wat jy so like. So ek wou essentially gehad het jy moes hom deshell, maar wil jy hom nie net vashou nie, net voel. Want ek As ek naar geword. Nee, jy hoef nie naar te word nie. Nee, hou hom net vas en daar sy lekker prawn. Mm. Okay. Nee, dis Nee, jy moet nie regtig ruik erg, nie, dis want dit regtig gaan jou erg. naar maak. Dinaatjie, ons het nou natuurlik 'n lekker prawn gedeshell. Ek het die deshelling gedoen voordat jy gekom het, want ek kan klaar sien jy sukkel om hom net vas te hou. So, ek gaan net van hierdie water afgooi hier agter ons. Net soos daar en ons gaan pan toe. So hierdie gebeur baie vinnig. So jy sien die garlic is nou lekker besig om te braai. Ja. Ons gaan in met die prawns en jy gaan nou sien hoe vinnig verander hy sy kleur. So gaan hy nou pink word. Hy gaan nou so witterig pink word, ja. Nie noodwendig pink pink nie, Ja, maar hy gaan daai wit, daai mooi, Hierdie kleur. nie daai nie, nee. Okay. So ons gaan nou daarso, ons het klaar bietjie Maar jy olie in. Okay, ja. Kyk daarso. Sien hoe vinnig Ja, begin ja, hy. jy sien, dis wat ek bedoel. So hy word vinnig Dit vinnig. is die kleur wat ek soek. Dis die kleur wat jy by die winkel sien. Ja. In die restaurant, yes. So ons gaan daai so, gaan ek net gou-gou hierso, so gee vir my 'n bietjie van die peper. Ek wil hê eintlik vat jy daai peper en maak lekker peper vir ons. En natuurlik die pasta so 10 minute en dan is hy reg. Lyk So daai is lekker. amper reg. Dan gaan jy vir my 'n bietjie van daai suurlemoensap ingee. En dan gaan jy hom net so lekker spuit gee terwyl ek hom braai. Dit maak dit nou makliker. Veler hande maak dit baie makliker. Soos nou net jou, soos Wing it. So gaan op net so, daai's fyn, daai's fyn. ek wil nou net Ja, nee, nie die hele bottel nie. Wat So daar gaan hy en daar begin jy nou daai lekker seekos met die suurlemoensap begin jy ruik. Dit ruik beter, né? Nee, Dit ruik. ruik ja. beter as wat dit rou is nou. Oeh, nee, maar ek stem saam met jou, die visreuk is 'n bietjie too much vir my. Ja. So ek gaan hom nou essentially net 'n bietjie, jy gaan nou sien hoe vinnig word hy gaar. So ons moet nou begin vinnig speel. Essentially gaan hy nou in daai sousie kook. So kap 'n bietjie vir my van daai roast herb veggie spice van ons, die rooi proppie. So daai is ons veggie spice, maar hy werk lekker op pastas en goed. Great, né? Dis. So kap so, ja, ek sou sê so 'n eetlepel. So gaan maar nog, gaan, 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 gaan. Nog bietjie, nog bietjie en daai lyk fyn vir my. So daar's nou al die lekker herbs en dit begin great lyk. En jy kan sien die kleur amper hier aan die binnekant. Sien, hy's nog so lig deurskynend. Jy soek nie daai nie, jy soek daai solid wit. Dan gaan ons 'n bietjie van daai wyn ingaan. 'n Lekker rooi wyn, ag, 'n wit wyn. Hoeveel gooi hulle in? Jy gaan maar op gevoel en liefde. Omdat ons wil 'n lekker sous maak. So jy kan so, ek sou sê so 'n halwe koppie ingooi. Natuurlik Darling Wines het vir ons hierdie lekker wyne gesponsor. Daai is fyn. Oh, lekker. En dan gaan ons net wag dat hy 'n bietjie weer aan die gang kom en hitte kry. Sien jy begin hulle opkrul, so hulle is amper reg. Dan gaan ons, sodra hy nou 'n bietjie hitte het, gaan ons daai room vat, dis waar die actual sous begin kom. Jy gaan sien die room gaan hom lekker dik maak. Dan gaan ons daai parmesan ingooi en dan's dit klaar. En dan sodra daai pasta reg is, is ons klaar. 5 minutes, 10 minutes. So kap vir my daai roompie in. So daai is about 'n koppie, is so 250 ml. So alles. So kap alles vir my. Ons gaan nou 'n lekker dik sous maak. Nou daar begin hy klaar. So nou daar kom daai wyn, die spices, alles lekker bymekaar om 'n lekker sous te maak. Alright, so terwyl ons nou wag vir daai room en die sousie om lekker aan die gang te kom, dat ons daai kaas by kan gooi. Dink ek weet self nie. Ek het al baie van jou video's gekyk en ek dink dit is great, maar hoe kom jy met die idees op? En jy het nou so half behind the scenes vir my gesê dis goed wat jy sien. Dis mense wat dit doen by Spur of by die skool. En dis nie jou ouers nie, nê. Nee. Dis Nee. ander mense se ouers. Nee, I mean, my ma was ook geskei. So Is dit waar die video's van die geskei en die ma en die Ja, kinders? so daai fighting goeters, maar my ma was daar nou nie so psycho nie. Ek 'n bietjie, jy vat hom een trap Ja, ek vat hom bietjie verder, dan dink ek, "Joh, hierdie is exaggeration." En dan's mense soos, "Jo, dis Maar presies dis hoe my gebeur. vrou is." En dan Maar dit is as dit so relatable is. Spesifiek daai as die ma die kinders, en ek sê dit want ek ken mense wat ook geskei was en hulle is ook presies so en ek soos, maar dis dieselfde ding, jy weet, dis dieselfde mense. En dan hoor ek jy date iemand van Piesangskille. Ja. Hoe dit gebeur? Julle swat saam of iets? Nee. Nee. Hy is in Potch, ek is in Stellies. Dis mos maar nou Nee, dis ver van mekaar af. moeilik, maar dit werk vir nou, want ons is al twee besig met ons careers en ons is nie nou actually, ons So kan is nie nou vas wees nie. Yes, okay. So dit werk Maar dis ons 'n albei. distance daai. Dis 'n 1200 kilos van Dit mekaar is af. bietjie ver, maar hy kom baie Kaap toe vir shows. Ja, dan sien julle mekaar. Ek kan dink dit is maar waar jy mekaar sien half en dan video call seker baie. Baie. Doen julle Check sulke maar video's saam Nee. of nog nie? Wil hy nie as hy Nee, hy sal participate, maar hy is te skaam. O, is dit? Ja. Maar hy sing dan voor 'n klomp mense. So Nee, hy moet tog saam met jou 'n lekker videoetjie doen. Mense dink, waar kom jy aan jou idees? Maar ek kom nie aan my idees nie. Ek letterlik Jy kyk sien net dit. wat om my aangaan. Dis great. So ja, ek gaan net gaan waar almal, wat ook al gebeur in huishoudings, dis wat my content gaan wees. So jy gaan nou sien die sousie word lekker dik. Ek gaan hom nou los dat hy net 'n bietjie dikker word en dan gaan ek gou die pasta strain en ons sit ons om mekaar eet ons. Maklik, né? Maar hierdie kan enigiemand doen. Ek het kan jou dit doen. Is jy honger? Ja, asseblief. Nee, ek is nee, nee, ek sien dis vir dit nie. Makelaars, as Edwin jou eetlus bederf, wag net 'n bietjie, check. Ashanti MBS is besig om die kombuis reg te ruk. Hulle hanteer die admin sodat jy voltyds kan bemark. Hou hulle dop, dis amper bedieningstyd. Tanytjie, daar's ons pasta vinnig. En ek like wat jy nou nog heeltyd vir my sê, jy's so excited want jy's nie groot op die kos maak nie. Jy Nee. doen maar chicken strips en rys en 'n pappie, het jy gesê jy het 'n pappie. I love our puppy. Oh, 'n lekker pappie. So, Ja. jy was nou baie impressed om te sien hoe vinnig dit is. Ja. Ek is baie excited om te laat jy kan proe. Maar nou, dit is amper soos jy's mos nou maar 'n student, né? Ja. So met Castello gigs, jy weet, 'n student hoef nie net klein bietjie 2 minute noodles te eet nie. Jy kan jou gigs terugverkoop aan hulle. Dan kry jy geld. Jy hoef nie mamma en pappa te vra vir geld nie. En dan kan jy vir jou prawns gaan koop. Dit Ja, is dis baie cool, freaking nice. So daar's ons die lekker sousie en dan gaan ons die prawns mooi op net bo op laat lê. En ek maak nou 'n groot bak hierso. By die huis kan jy dit nou maar mos obviously in verskillende bakkies skep. Maar for the purposes of this video, ons This looks kap hom so. amazing. Kyk net hoe mooi is daai. So jy doen hom so mooi. Jy impress my hierso met daai. Nou gaan myne seker hier all over. Kyk nou hierso. Nee, Nee, maak dat ek nie kan weet nie. kap op. Ek draai net 'n prawn en 'n pasta kry, maar jy het dit so mooi gerol. Sien, ek is nou nie die Die specialist met pasta nie. Oh. Dit is mos maar jy moet hom maar suig. Oh nee. Hoe proe hy nou? Eina brand warm. Warm, Maar baie maar lekker, né? Oh, So ons kan nou saam essentially 'n restaurant gas gee. En dit self doen, né? Ek kan nie doen dit gaan nou my fancy meal wees elke keer as ek huis toe gaan. En vir julle wat kyk, ek hou dit in my hand want ek wil ons eet saam, so ek wil dit nie laat val in die bak nie. Dit is ongeskik. Vat jou Vurk word gebring deur In en Om Suid-Afrika in samewerking met Volking Fantasties. Volg In en Om Suid-Afrika en hulle verskillende streke op Facebook vir meer interessante mense, plekke en stories. Nou terwyl ons nou so lekker eet, sien ek jou hande is vuil en alles en gelukkig, Denytjie, het ons hierdie mooi voorskoot, hè. Alles te danke aan M&M Marketing. So ek dink jy wat marketing swat, moet hulle ook 'n bietjie gaan uitcheck en net 'n bietjie sien wat hulle doen. Maar kom ons eet verder. Ons sien vir julle in die volgende episode. Ek weet nie waar nie, maar dis in iemand se kombuis saam met 'n lekker gas. Maar vat hy iewers op die Weskus of in die Kaap. Fantasties. Kom ons eet verder. Okay, dankie tog.